Goeiedag my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. Ek hoop julle het elkeen 'n baie baie lekker naweek gehad en julle is uitgerus vir hierdie week wat voorlê. Kom ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie vir 'n naweek wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, baie baie dankie vir alles waarmee U ons geseën het deur hierdie naweek. Vader, dankie, so baie dankie, liewe Here, dat ons weet ons is nooit alleen nie. U is elke oomblik met ons. Vader, baie baie dankie dat ons onder die hand van bewaking kon wees die naweek en nog steeds is. Vader, vir hierdie dag wat voorlê, bid ek dat elke boetie en sissa se dag gevul sal wees met sukses. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed in hulle arbeid. Ek bid, liewe Here, dat waar hulle ook al gaan, mag hulle Jesus Christus verteenwoordig. Mag hulle die liefde van Jesus uitstraal. Ek bid vir positiwiteit en goeie moed, Vader. Ek vra vir krag in elke een se dag en ek bid vir wysheid in elkeen se besluite en keuses wat moet gemaak word in Jesus naam. Vader, vir die week wat voorlê, mag u goedheid en guns oor elke boetie en sissa uitgestort word en ek bid, liewe Here, dat elke een dit wat hulle gaan doen en sê, so sal doen asof dit vir u is en u dan kan verheerlik in Jesus naam. Vader, ek bid dat u elke boetie en sissa wat hierdie week verjaar sal seën met 'n spesiale dag. Ek bid dat hulle dag geliefd sal wees. Ek bid dat hulle sal, liewe Here, sommer net sal kan getuig van die goedheid van Jesus Christus in hulle lewe. Ek vra vir die nuwe jaar, liewe Here, wat voorlê, dat hierdie jaar gevul sal wees, Vader, met dit wat hulle hande aanraak, dat dit suksesvol sal wees, dat dit voorspoedig sal wees. Asseblief, liewe Here, en mag U die middelpunt wees van elke tree wat hulle stap in Jesus naam. Vader, vir elke huwelik wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek dat hulle 'n voorbeeld sal wees van 'n huwelik waar Jesus Christus die middelpunt is en die begin en einde. Ek bid, liewe Here, dat die liefde tussen mekaar, die respek tussen mekaar, die eenheid tussen mekaar nooit, maar nooit sal vergaan nie. Asseblief, Here. Vader, ek bid ook vir die volgende jaar wat voorlê, dat dinge net beter en beter sal gaan. Asseblief, liewe Here. En wat daar ook al is wat die vyand teen hulle rig, dat dit niks sal uitrig nie, in Jesus naam. Vader, skenk asseblief vir elke boetie en sissa vanaand met 'n soete nagrus. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, Vader, dat hulle goed sal uitrus en weer môre verfris en versterk sal opstaan. Ek bid, liewe Here, vir kalmte en rustigheid tydens vanaand, Here, sodat elke een goed sal kan uitrus. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag. Hou vir hulle veilig deur die week en ek bid, liewe Here, vir u hand van bewaking oor elke een vanaand. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n wonderlike dag hê en mag julle week net gevul wees met net die mooiste. Totsiens julle. Bye bye.